As jy gevra word om getalle te rangskik, maak nie saak of dit nou is om dit te rangskik van kleinste na grootste of grootste na kleinste of stygende of dalende volgorde nie. Die blote feit dat hulle vir jou vra om te rangskik, beteken jy moet heel eerste gaan kyk dat die getalle wat jy moet rangskik eweveel syfers het. So jy moet gaan tel hoeveel syfers elke getal het en jy moet seker maak dat daardie getalle eweveel syfers het. Uiteraard, as een van daardie getalle meer syfers as 'n ander het, dan is hy groter as die res. As hy minder syfers as die res het, dan is hy die kleinste van hulle almal. So wanneer ons dan by die punt kom waar ons weet al die getalle het eweveel syfers, wat jy dan doen, is om te begin by die heel linkerkantste syfer in elke getal. Kyk na hulle, vergelyk hulle met mekaar. Dan kan jy sien of hulle gelyk is en of hulle groter of kleiner as die res is. Daarvolgens kan jy al klaar begin om jou getalle te rangskik in 'n spesifieke volgorde. As die getalle presies dieselfde is, dan beweeg jy aan na die volgende syfer toe. Dan doen jy weer presies dieselfde ding. Vergelyk die tweede syfer. En daarvolgens kan jy bepaal, is daar sekere getalle wat groter of kleiner as die res is. Dan die derde, dan die vierde, dan die vyfde, dan die sesde syfer. So jy werk hulle van links na regs deur elke keer te kyk na die eerste syfer, tweede syfer, derde syfer van al die getalle en net met daardie een enkele syfer 'n afleiding te maak. Is hierdie getal groter of kleiner as die res van hulle?